Goeiemôre gemeente. Baie welkom by vanmôre se diens en vir die wat ek nog nie gesê het nie, voorspoedige nuwe jaar en alles wat mooi is, ons hoop en glo dat die Here ook elke tree saam met elkeen van ons sal wees hierdie jaar. Ek het net 'n paar afkondigings of eintlik mense aan wie ons moet dink, families en vriende. Voordat ek hulle name lees, kom ons sluit die oë. En baie van julle sal van hierdie mense ken en ook hulle families. En soos jou oë gesluit is, dink aan hulle en bid vir hulle. Ons dink aan die familie van Sue Jordan, Rassie Du Plessis, Paul Fourie, Martha Bauer, Else Bitron. Soos jy oë gesluit is, bid en vra dat die Here saam met hulle sal gaan, dat die Here hulle sal dra, hulle sal troos, hulle sal vashou. Soos jy oë gesluit is, raak ook bewus van God se teenwoordigheid, hier waar jy sit, of in die motor, of by die huis. Weet dat God met jou is. Soos die grond plante laat uitspruit, soos die plante in 'n tuin vrugte gee, so gee die Here, my God, die oorwinning. Gemeente, vriende, familie, ek groet julle vanmôre in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Kom ons staan en ons roep God aan. Kom ons sing oor sy grootheid. Ons sing 'n baie bekende lied, lied 464, en terwyl ons sing, luister na die woorde wat jy sing. Dink aan dit wat God gedoen het. Dink aan sy grootheid. Dink aan dit wat die Here die afgelope maand in jou lewe gedoen het. Kom ons staan en ons sing oor God se grootheid. Oh
Dis 'n voorreg om saam te kan sing. Hoe wonderlik. As jy net jy kan staan en jy kan saam met jou medegelowiges die Here loof en prys. Dis 'n voorreg. En dan sit ook nog so 'n mooi lied ook. Wanneer jy siek is, dan gaan jy dokter toe. En as jy by die dokter kom, dan vra jy wat's fout en dan vertel jy vir hom of haar en dan gaan hy of sy nou deur hulle dinge en besluit wat jy moet keer en dan gee hulle vir jou 'n voorskrif. En dan vat jy hierdie voorskrif, hang nou af hoe siek jy is en hoe jy voel, dan kan jy nou besluit of jy hom nou gaan indien by die apteek en die pille kry en luister wat die dokter vir jou sê en ook luister wat die apteker vir jou sê hoe jy die pille moet drink of die medikasie moet drink of gebruik. Of party van ons kry die voorskrif en dan maak ons dit nie eens tot by die apteek nie. Ons besluit ons volg ons eie manier. En dis min of meer hoe hierdie teksgedeelte vandag ook werk. Dis elkeen van ons het ons omstandighede en ons begin 2022 met 'n sekere geskiedenis, met dinge wat in jou lewe tans plaasvind. En daai dinge wat nou in jou lewe plaasvind is dalk al 'n sneller van sekere dinge wat 'n rukkie terug gebeur het of 'n week terug of 'n paar uur. Maar elkeen van ons het ons eie lewe met ons eie prentjie. En ons kom vandag en ons kry 'n voorskrif hoe om hierdie pad verder te stap. Van ons se omstandighede lyk dalk baie donkerder as die ander. Van ons sit vandag hier en sê, Here, ek kan nie meer verder nie. Jy sien net dit wat voor jou is raak. Jy kan nie daar verby kyk nie. Die pyn is te groot. En vandag se teks wil vir jou 'n voorskrif gee. En dan is dit jou keuse wat jy daarmee gaan doen. Nou, ons gedeelte wat ons lees is Hebreërs 10. Is 'n gedeelte wat baie bekend is, 'n gedeelte wat mense al na gekyk het, veral in die COVID-tydperk, veral toe die regering sê die kerk moes nou gesluit. Dis 'n gedeelte wat ons nogals vir mekaar rondgestuur het, maar gedeelte met baie inligting wat ingeperk is in 'n paar verse. Dit is eintlik 'n samevatting van baie gedeeltes van die Bybel in hierdie paar verse. Dis 'n boek wat ons al vir mekaar gesê het, ons weet nie wie dit hom geskryf nie. Baie mense sê is Paulus, baie mense wonder daaroor. Party mense sê hulle dink dit is 'n groep leiers, Messiaanse Jode wat bymekaar gekom het en dan hierdie aan die groep geskryf het. Baie mense, as hulle die hele boek saam as 'n geheel lees en hulle probeer wonder hoekom is dit gelees, sê hulle voel daar's 10 vrae wat hulle kan uithaal wat hulle dink mense oor gewonder het of dalk direk gevra het of die erns by die skrywer uitgekom het en die skrywer hierdie 10 vrae probeer antwoord. Dis 'n gedeelte wat eintlik die mense min of meer dieselfde as ons deurgaan, ook 'n moeilike tyd. Hulle omstandighede lyk anderste. Dis mense waar daar ook mee gespot was, mense wat ook nie altyd geweet het hoe lyk die pad vorentoe nie. Mense met vrae. Mense wat swaar kry. En dan kom die skrywer en hy gee vir ons hierdie gedeelte.
En dit sal baie goed wees as jy kan tyd maak hierdie week om die hele boek deur te lees. Lees in detail. Moenie net lees om dit klaar te kry nie. Lees om die prentjie te verstaan. As jy eers te vinnig gelees het, gaan terug. Want dit is 'n mooi boek. Die gedeelte wat ons gaan lees is vers 19 tot 25. Soos ek sê, is 'n baie bekende gedeelte. En jy kan die woord oophou want ons gaan heeltyd terug gaan na hierdie gedeelte toe. Maar soos die woord vir ons oop is, kom ons vra vir die Here dat hy met ons sal praat. Soos die woord voor ons oop is, kom ons vra vir hom dat hy ons sal bewus maak van sekere aspekte wat in ons hart is, wat dinge wat in ons lewe is wat ons ontslae moet van raak. Kom ons sluit die oë. Here, soos ons hier sit, weet U van alles wat in ons aan die gang is. U weet van elke gedagte. U weet van elke emosie. U weet van die pyn. U weet van die vrae. U weet wat ons terughou. Daarom kom ons na U toe as 'n familie en vra dat U met ons sal praat. Here, help ons om te luister. Help ons om oop te maak en te laat gaan. Verander ons harte. Praat met ons, Here. Die dienaars luister. Amen. Ek lees vanaf vers 19. Broers, ons het dus nou deur die bloed van Jesus vrye toegang tot die heiligdom en dit op 'n weg wat nuut is en na die lewe lei. Kom ons stop net daar. Ons het nou toegang tot die heiligdom. Hierdie heiligdom is iets wat net die hoëpriester kon ingaan. Dit was een keer 'n jaar aan hy namens die volk ingegaan. Maar baie belangrik is hierdie gedeelte deur die bloed van Jesus vrye toegang. En vers 20 en dit op 'n weg wat nuut is en na die lewe lei. Hierdie weg het hy vir ons gebaan deur die voorhangsel heen. Dit is deur sy liggaam. Ons gaan nou verder gaan. Ons wil net 'n kant nota gou maak. Vriende, ek weet nie of ons altyd verstaan wat die bloed van Jesus beteken nie. As ons dink aan die bloed van die Here, dan gaan dit daaroor dat hy vir ons aan die kruis gesterf het. Dan gaan dit daaroor dat hy vir ons sondes gesterf het. Dis iets wat niemand anders kon en kan doen nie, behalwe die Seun van God. Dit gaan daaroor dat hy vir ons aan die kruis gesterf het en die dood oorwin het. Dis iets wat niemand anderste kan doen, behalwe die Seun van God. Sy bloed het ons vrygekoop, sodat ons die ewige lewe kan hê. Miskien nie. Ons moet pas op wanneer ons praat oor die bloed van Jesus. Ons moet net mooi dink wanneer ons dit in 'n sin gebruik. Wanneer ons dinge sê soos byvoorbeeld my besigheid gaan wonderlik doen hierdie jaar want hy's geseën met die bloed van Jesus. Is dit regtig waarvoor die bloed van die Here gebruik was? Is dit regtig waarvoor Jesus aan die kruis gesterf het? Niks gaan met my gebeur in 2022 nie. Dit gaan 'n voorspoedige jaar wees. Want ek is geseën met die bloed van Jesus. Is dit regtig waarvoor Jesus aan die kruis gesterf het? Dat jy net voorspoed sal hê. Maak ons nie misbruik van dit wat regtig aan die kruis gebeur het.
as ons so praat nie. As ons mooi kyk na die Nuwe Testament, as ons mooi kyk na die Bybel, die woord van God, dan moet mens versigtig wees om voorspoedeologie uit te haal, vir alles dit kom by die kruis. Die kruis kom juis en gee vir ons hoop in moeilike tye, want die woord sê vir ons daar gaan moeilike tye wees. Dis juis hoe Paulus deur die moeilike tye kom, is om vas te hou met sy oë gefestig op die einde. Die eindprys wat ons kry as gevolg van die bloed wat vir ons gevloei het. Dis as gevolg van Jesus se bloed dat ons kan kyk en kan weet en kan hoop en kan vashou aan 'n ewige lewe. Ons moet versigtig wees wanneer ons praat oor die bloed van Jesus om dit goedkoop te maak. Want wat aan die kruis gebeur het, was nie goedkoop nie. Dis soveel meer as net 'n voorspoedeologie. Dis 'n ewige lewe wat net Jesus Christus kon koop. Vers 21. En terwyl ons hom ook as groot priester oor die huis van God het, laat ons tot God nader met 'n opregte hart en met volle geloofsekerheid. Ons harte is immers gereinig van 'n skuldige gewete en ons liggame is gewas met skoon water. Laat ons styf vashou aan die hoop wat ons bely, want God is getrou. Hy doen wat hy beloof het. Laat ons ook na mekaar omsien, deur mekaar aan te spoor tot liefde en goeie dade. Ons moenie van die samekomste van die gemeente af wegbly, soos party se gewoonte is nie, maar mekaar eerder aanmoedig om daarheen te gaan. En dit des te meer na mate julle die oordeelsdag sien naderkom. Net tot sover. Vriende, dit is belangrik dat ons na die hele brief gaan kyk. Dit is belangrik dat jy self verstaan wat hier gebeur en dit daarom nooi ek jou uit. Gaan maak tyd hierdie week. Dit is iets wat ons almal het. As jy die res van die preek gaan volg en wil deelneem aan hierdie voorskrif, dan gaan jy outomaties moet tyd maak vir die Here. Gaan jy outomaties moet na die Here toe gaan en sy woord bestudeer. Lees die hele boek. Kry die prentjie. So van Hebreërs 4 af, dan kom jy agter die fokus skuif na Jesus en dit wat Jesus gedoen het. Dit wat Jesus vir ons gedoen het. Jy sien ook, daar word baie gepraat oor Jesus as hoëpriester en die plek wat hy ingeneem het. So as jy vandag hier sit en iets wat jou vashou vir 2022 is sonde. As iets nie wat jy laat gaan nie, of kan laat gaan nie, het jy nou die geleentheid om dit vir die Here te gee. Want in die eerste gedeelte, hoofstuk 4 tot hoofstuk 10, is dit asof, en ek is so bang om die volgende te sê, want mense maak misbruik en draai hierdie woorde om, maar dit is amper soos 'n inenting wat jy kry, maar net soveel beter en soveel, ja, jy kan dit eintlik nie vergelyk nie, maar ek wil, omdat dit so mooi pas by die voorskrif, is dit wat die Here vir jou doen, hy gee dit vir jou, en hy sê vir jou, en asseblief dit het niks met COVID te doen nie, hy gee dit vir jou, die ewige lewe, hy sê, ek het vir jou aan die kruis gesterf, hierso, ek gee dit vir jou, jy kry die ewige lewe, glo net in my. So as jy daai hoofstukke lees, gaan jy agterkom en jy gaan lees van Jesus as die hoëpriester. Jy gaan lees van wat Jesus gedoen het vir jou. En hy sê, ek gee dit vir jou. Hierdie wat ek gedoen het, gee vir jou die ewige lewe. Niemand kan dit van jou wegvat nie. Ek het dit vir jou gedoen. Jy kan niks doen. Jy kan niks doen nie.
Jy kan dit net glo. Jy kan dit net glo en geloof gaan saam met dade. So die eerste gedeelte kom sê hy vir jou. Dit wat in die verlede gebeur het, as dit 'n houvas aan jou het en jy kan nie vorentoe gaan nie, laat dit gaan. Ek het reeds vir jou gesterf. My bloed het vir jou gevloei. Jy is skoon gewas. Laat dit gaan. Laat dit gaan. En dan kom hy en hy kom gee vir ons hierdie voorskrif. Hy sê vir ons, vat hierdie want ek weet dit is nie altyd maklik nie. Maar hiersoos vir jou 'n manier om hierdie jaar in te gaan. En hy begin en hy gee vir ons vers 22 en hy sê, laat ons tot God nader. Nou ons het al, ek dink is so 2 jaar terug na hierdie gedeelte gekyk, met die fokus op die laaste vers. Nou as jy gaan kyk na hierdie gedeelte, na hierdie woorde, dan sê hierdie teks vir jou, jy moet na God nader. En dit is nie iets wat jy doen, soos ek was vandag in die diens. Ek het daai oomblik, toe Wian gesê het, laat dit gaan, my verlede vir Here gegee. En nou sê ek, okay, nou kan ek aangaan nie. Nee, hierdie is 'n konstante na God nader. Konstante proses. Die hele tyd laat ek na God nader. Die Here het dit vir ons moontlik gemaak. Ons hoef nie deur 'n hoëpriester te gaan nie. Ons kan direk na God toe gaan. Maar dit is nie net 1, 2, 3 keer 'n maand, en nou en dan, net om die boksie af te tik en te sê, ja, ek het met God gepraat nie. Dit is 'n verhouding. Dit is konstant. Laat ons tot God nader met 'n opregte hart. Dis 'n eerlike, egte hart. Dis nie 'n skynheilige hart nie. So saam met hierdie na God toe gaan, saam met om na die Here toe te gaan om met hom te kan praat. Sê die skrif ook vir jou, maar jou hart moet reg wees. As daar goed is wat binne in jou is wat nie reg is vir die Here nie, kry dit reg. Gee dit vir die Here. Maak jou lewe reg. Dit moet opreg wees. Nie skynheilig nie. Met 'n opregte hart en dan baie belangrik en met volle geloofsekerheid. Ek gaan vir ons net 'n paar verse daarby las. Dis deel van Hebreërs. Om te glo is om seker te wees van die dinge wat ons hoop, om oortuig te wees van die dinge wat ons nie sien nie. Dit is immers van wie hulle geloof dat daar oor mense van die ou tyd met soveel lof getuig. Omdat ons glo, weet ons dat die wêreld deur die woord van God geskep is. Die sigbare dinge het dus nie ontstaan uit iets wat ons sien nie. Terwyl ons dan 'n so groot skare geloofgetuienis rondom ons het, laat ons elke las van ons afgooi, ook die sonde wat ons so maklik verstrik. En laat ons die wedloop wat vir ons voorlê, met volharding hardloop. Die oog gefestig op Jesus, die begin en volëinder van geloof. Met geloofsekerheid, opregte hart na God toe gaan. Met die geloofsekerheid om seker te wees van dit wat die Here gedoen het. Om seker te wees dat sy bloed vir jou gevloei het. Om seker te wees dat jy ewige lewe het. Met jou oog gefestig op daai ewige lewe.
As jy dan met die Here praat, en jy dit as bril op, begin die wêreld anders te lyk. Dan mag ons dalk soos Paulus na die wêreld kyk. En in die moeilike tye kan vashou aan sy hoop, die ewige lewe. So in 2022 mag ons vashou aan hierdie beloftes. Want dit is die tweede gedeelte. Laat ons styf vashou aan die hoop, dis vers 23, wat ons bely, want God is getrou, hy doen wat hy beloof. So ons moet op 'n regte hart na God toe nader. Jy kan na die Here toe gaan met dit wat pla, met dit van jou verlede. Jy kan na die Here toe gaan, jy kan met hom praat, jy het direkte toegang. Maar dit vra van jou opregte hart. Dit vra van jou dat jy sal vashou. Sal bly glo in sy beloftes. Dat jy sal vashou aan die ewige lewe. So wanneer jy na God toe nader, moet jy dit doen met jou oë bevestig op die ewige lewe wat die bloed van Jesus vir jou gekoop het. En jy moet so vashou aan hierdie hoop dat daar niks tussen jou en hierdie hoop mag ingaan nie. Daar mag nie 'n skeiding wees nie. Dis wat hierdie Griekse woord vir ons sê, daar mag nie 'n duimskeiding, daar mag geen skeiding wees tussen jou en hierdie hoop nie. Dis hoe jy 2022 moet ingaan, dis hoe jy elke dag moet ingaan, is so vas aan dit wat die Here vir jou beloof. Maak nie saak wat om jou gebeur nie. Vas aan dit wat hy vir jou gedoen het. Vas aan sy beloftes. Niks mag hier inkom nie. En die derde een wat 'n vers wat nog ons baie rondgegooi is die afgelope 2,5 jaar. Veral vers 25. Vers 24, laat ons ook na mekaar omsien, deur mekaar aan te spoor tot liefde en goeie dade. Ons moet mekaar omsien, na mekaar omsien, deur mekaar aan te spoor tot liefde en goeie dade. Ons moet so gefokus op mekaar wees. Dit is amper soos Moses wat fokus op daai brandende bos, iets wat hier voor hom opskiet in vlamme. Hy is so gefokus. So moet jy gefokus wees op die mense om jou. En ons moet mekaar aanspoor met hierdie liefde en goeie dade. Ons moet dit uitlewe, die mense moet dit sien, die mense moet dit ervaar. Die mense moet dit ervaar as hulle by ons is, naby ons is, tussen ons is. As hulle hier saam met ons kom, met ons as 'n familie, hierdie liefde kan ervaar. Dit vra van ons om nie te skinder oor mekaar nie. Dit vra van mekaar om met woorde mekaar op te bou. Pyn raak te sien, empaties te wees, te luister, te hoor, uit te help. Liefde teenoor mekaar. Maar saam met hierdie vers kom vers 25. Ons moenie van die samekomste van die gemeente af wegbly, soos party se gewoonte is nie. So vriende, ek het in die eerste diens ook gesê, daar was so baie mooi getuienisse, so baie mooi dinge, wat ons Here kan voor dankie sê, in hierdie 2 jaar, moeilike 2 jaar. Ja, ons omstandighede lyk nie presies soos hierdie skrywers se nie. Hulle het nie 'n radio
en 'n YouTube en gehad nie. Maar ons is nog steeds 'n mens en ons behoeftes is nog dieselfde. En daar was so baie mooi getuienisse van in hierdie tyd hoe die kerk net funksioneer hier buite om ons. Hoe hierdie dinge gebeur, omsien en liefde in 'n parkeerarea gebeur waar mense langs mekaar parkeer en 'n venster kan afdraai en net vir mekaar vra hoe gaan dit? En daai liefde kan uitlewe, te kan luister, mekaar kan opbou. Waar die een persoon hier in Stilbaai sit en die ander persoon in Londen en waar hulle saam kan deel wees van hierdie diens, saam vir mekaar kan bid en sê ek voel jou pyn. Ek hoor waardeur jy gaan. En dis wat die Here van ons vra. Jy kan nie net by jouself wees nie. Jy kan nie 'n Christen wees by jouself nie. Jy kan nie eenkant in 'n hoekie gaan sit en dink as ek daar alleen in my hoekie my dingetjie doen, dan is ek okay nie. Christendom vra van 'n familie. Ja, ons omstandighede was moeilik. Maar ons het so baie verskillende maniere om uit te reik nog steeds aan mekaar. Al is dit net 'n SMS. Ek het gehoor van Bybelstudiegroepe wat saam met mekaar gekom het oor die internet. Gezoom het. Goeters wat so mooi dinge wat gebeur het en ons loof en prys die Here daarvoor. Sê vir hom dankie. Maar hierdie teks vra van ons om mekaar aan te spoor, om in liefde en goeie dade te lewe, mekaar aan te spoor om by mekaar te wees, om uit te reik, om nie die eredienste af te skeep nie. 'n Baie bekende navorser sê dat wanneer jy wegbly en onttrek in die deelname van die gemeente, dan is jy 'n selfsugtige en 'n selfgesentreerde Christen. Dis nie ek wat dit sê nie. Deel daarvan om deur 'n moeilike tyd te gaan is om uit te reik na mense. As jy gaan kyk wat bring vreugde en vrede by mense is wanneer jy uitreik na jou medemens. Deel daarvan om deur 'n moeilike tyd te gaan is wanneer mense jou bystaan en jy toelaat dat hulle jou optel en dra, want God werk deur hulle. En God gebruik ons. Ek wil nie eintlik hierdie voorbeeld gebruik, maar dit is 'n baie hartseer voorbeeld, maar dit is vir my so toepaslik in hierdie gedeelte. Hoe baie mense getuig daarvan. Dat wanneer ons begrafnis het en die laaste lied gesing word en die gemeente bly staan en die familie stap uit. En hulle die mense sien wat om hulle staan. Bring 'n troosting. Want hulle weet, dis die kerk wat saam met hulle hierdie pad stap. Dis hulle familie. Die Here gee vir jou voorskrif want hy weet die pad is nie altyd maklik nie. Ja, daar is dae wanneer ons dit kry, wanneer dit wonderlik gaan. Maar as dae wanneer jy platgeslaan word. En hy kom sê vir ons, hier is die voorskrif, kom na my toe met 'n oop
'n oop hart, 'n opregte hart. Die pad is oop. Los jou verlede. Ek het klaar daarvoor gesterf aan die kruis. Jy is skoon gewas. Kom na my toe met alles wat pla. Hou vas aan dit wat ek vir jou beloof. Daar mag niks tussen my en jou kom nie. Hou vas aan my. Lewe hierdie liefde wat in my is, wat ek in jou vir jou gee, lewe dit uit. Spoor mekaar aan, moedig mekaar aan. En moenie wegbly van die samekomste van die gemeente nie. Want dit is waar ons mekaar dra. Die voorskrif is daar. Dis jou keuse wat jy daarmee maak. Die Here het reeds vir jou aan die kruis gesterf. Hy bloed het vir jou gevloei, vir my en vir jou. Dis ons keuse. Ons kan vandag hier uitstap. Ons kan dit vat. Ons kan dit deel maak van ons lewe. Of ons kan dit los. Kom ons sluit die oë. Wees bewus van God wat by jou is. Broers, ons het dus nou deur die bloed van Jesus vrye toegang tot die heiligdom. En dit op 'n weg wat nuut is en na die lewe lei. Hierdie weg het hy vir ons gebaan deur die voorhangsel heen. Dit is deur sy liggaam. En terwyl ons hom ook as groot priester oor die huis van God het, laat ons tot God nader met 'n opregte hart en met volle geloofsekerheid. Ons harte is immers gereinig van 'n skuldige gewete en ons liggaam is gewas met skoon water. Laat ons styf vashou aan die hoop wat ons bely, want God is getrou. Hy doen wat hy beloof het. Laat ons ook na mekaar omsien, deur mekaar aan te spoor tot liefde en goeie dade. Ons moenie van die samekomste van die gemeente af wegbly, soos party mense se gewoonte is nie. Maar mekaar eerder aanmoedig om daarheen te gaan. Here, dankie vir u woorde. Dankie vir dit wat u vir ons doen. Dankie vir die kruis. Dankie dat ons na u toe kan gaan. Dankie dat ons direkte toegang het. Here, u weet hoe elkeen voel soos hy sit. U weet van elke hartseer, van elke emosie. U weet wat ons terughou. Here, verander ons harte. Help ons om hierdie liefde uit te lewe. Help ons dat ons sal vashou aan dit wat u beloof. En mekaar sal aanspoor om by mekaar te wees. Mekaar op te tel, mekaar te dra. Amen. Ons gaan afsluit met lied 512, Nader my God. Ons gaan die eerste vers sing en ons gaan die derde vers sing as die gemeente. Die tweede vers gaan jy net luister. 'n oomblik waar jy
met God kan praat, maar net kan dink, kan inneem wat Hebreërs 10 vir ons gesê. So kom ons staan, dan sing ons lied 1, vers 1, vers 2 luister jy, vers 3 sing ons weer saam. Kom ons staan. Ontvang die seën. Die Here sal ons seën en hy sal ons beskerm. Die Here sal sy aangesig oor ons laat skyn en hy sal vir ons genadig wees. Die Here sal sy aangesig oor ons laat skyn en hy sal vir ons vrede gee. Die Here sal sy aangesig oor ons laat skyn en hy sal ons toevou in sy liefde en troosting. Amen.